Ok. Ruth, julle twee screens werk nie. So kyk om na iemand anders toe. Goed. Alright, ek gaan begin by Junie 2015. Ek gaan twee oplossings saam met julle doen. So die eerste vraag het gesê, maak in Junie 2015 die dokument 7 News oop. Ok. Right, sien jy hier so hoe lyk die 7 News dokument? Hulle wys vir ons altyd in highlights en met sulke dubbelpyltjies waar ons die velde gaan insit. Sien jy? OK? So, hulle sê nou, werk verder in die 7 News dokument. Nou, ek wil net hier soveel wys. Wat hulle sê is, ons gaan die kliënte tabel in die database 7 names gebruik. So dis hierdie databasis en dis 'n spesifieke tabel daar binne. OK. So just keep that in the back of your mind. As die gebruik daai tabel in die databasis en berei 'n possamevoeging soos volg voor. OK. So, mailings, start mail merge, ons werk met die hele bladsy, so dit is letters. Select recipients. Use an existing list, hulle het klaar vir ons gesê watter bron om te gebruik, so nou koppel ons dit aan die korrekte bron. Use an existing list. OK, kom ons gaan kry die regte lys. Straan, werk jou rekenaar alweer nie? OK, werk hy? O, dit lyk of jy besig is om uit te log. Goed, kom ons gaan na die regte. Bron toe, June 2015, 7 names. OK. Jy sal sien, hy het my nie gevra aan watter tabel om te koppel nie, want daar is dan net een tabel. As hy my nie daai stap vra nie, dan is daar net een. OK, die volgende opdrag in die vraag sê, sorteer die kliënte in dalende volgorde volgens hulle vanne. So nou moet ek gaan by edit recipient list, en ek moet by van, kan ek net gaan sê dalend, sort descending, klik. OK. Volgende opdrag, vervang die teks, naam, name en surname bo aan die dokument met die velde, name en surname. OK, so hierso gaan ek nou gaan select. Die maklikste is om albei net dadelijk te replace. OK, en te sê insert merge field, name, spasie, surname. Moet asseblief nie die spasie vergeet nie mense, jy gaan punte verloor vir dit. OK. Nou, ons is klaar met die write and insert fields. Nou kan ons gaan kyk. Preview results. Kyk of het reg lyk. Yes, dit lyk goed. Ek kan kyk die verskillendes. Ek gaan preview afsit. Nou sê die volgende opdrag. Stoor die dokument. Dan voltooi die samevoeging. Dan stoor die saamgevoegde dokumente as 7 letters of briewe. OK, so save. As jy jou screen vir my maximise, sal jy sien op die oomblik het ek 2 bladsye. As ek nou sê finish and merge, nou voltooi ek die samevoeging. All. Nou eindig ek op met 22 bladsye. OK? Nou moet ek die saamgevoegde briewe stoor as, en ek moet dit nou in die regte folder gaan stoor, nê? So nou moet jy weer die regte folder gaan soek. 7 letters briewe. Nou jy sou sien hierdie blokkie maintain compatibility with previous versions of Word. As hy hom en by default is hy nie getik nie. As hy nie getik is nie en jy sê save, dan gee hy gewoonlik so 'n boksie vir jou wat sê do you want to upgrade to the newest file format? En dis fyn, jy kan sê yes. In die geval veroorsaak het actually 'n probleem, I change the formatting, maar jy sal nie gepenaliseer word daarvoor nie. OK, maar net dat jy weet, dit is hoekom hy daai vraag vir jou vra, want jy upgrade dit en nou veroorsaak dit compatibility issues. Ons het mos geleer daarvan in teorie. OK, goed, dit was die eerste ene. Kom ons kyk, as ek nou hierdie ene toemaak, gaan jy sien, vra hy weer vir my, moet ek save, dan sê ek yes. OK? Goed, volgende ene. Nou, hierdie tweede ene gaan ek nie doen nie, maar ek wil vir jou wys,
dat met die tweede ene het hulle gesê, moenie die possamenvoeging voltooi nie. So die laaste stap het hulle actually nie gevra nie. Die finish mile merge het hulle nie gevra nie, so jy moes net gesave het. Ek wil gaan vir jou wys, hoe werk dit en hoe lyk dit as ek dit merk? Dit is nogal belangrik. As ons dit merk en ek maak hierdie oop, dan gaan jy sien, wys hy vir my hierdie boodskap. Daai boodskap is baie belangrik. Met daai boodskap kan ek sien dat jy dit aan die regte tabel gekoppel het en ek kan sien dat jy die sortering gedoen het in die regte volgorde. Sien jy dit? OK. Nou as ek sê ja, dan koppel hy actually, dan doen hy die koppeling klaar. As ek gesê het nee, sou ek weer die proses van vooraf moes doen. Maar sien jy, nou is alles klaar gedoen. Partykeer, as die files geskuif is, en dis soos op 'n nuwe plek, in terme van netwerk of storage, dan gaan jy weer die databron moet kies, in elk geval. Ons gaan nou so voorbeeld saam met julle doen. Alright, so March 2017 wil ek nou spesifiek saam met julle doen, want hy is 'n funny ene. Hulle sê, maak die twee waterwoordverwerkingsdokument oop. OK. Jy wil die opname na 'n paar mense stuur om te voltooi. Berei 'n possamenvoeging soos volg voor. Gebruik die details werkblad, soos asseblief, van die twee detail sigblad as die databron. OK. Mailings, start mail merge. Use existing list. Daai ene. Details werkblad. OK. Goed. Nou, sorteer die vanne in stygende volgorde. Ascending. Straan. As ek nou ingaan by edit recipient list, sal jy sien, wys hy actually vir my Jemima Garrison as die opskrif. So hier's obviously 'n probleem. Sien jy, Christel? Hier's obviously 'n probleem. Jemima Garrison kan nie die opskrif wees nie. Jemima Garrison is obviously die eerste persoon in die sigblad, nê? Nee. OK. So, ek moet nou hier stop en sê save en close. En actually gaan na my database toe en dit gaan fix. En in my database 'n opskrif gaan insit en gaan sê name en surname. Save. Jy sal sien ek maak my database, my Excel en my Word maak ek nooit gelyktydig saam oop nie. Ek moet die een heeltemal toemaak en die ander een heeltemal toemaak voordat ek aan die ander een kan edit. Goed, so ek het die Excel heeltemal toegemaak. Nou kan ek die twee water weer oopmaak. Opening this document, yes. Goed, nou kan ek weer probeer. Mailings, edit recipient list. Haha, sien jy, daar's hy reg. Name en surname. Nou kan ek het sort volgens surname, ascending. OK. Nou kan ek aangaan en ek kan sê, voeg die saamgevoegde vel, saamvoeg velde, name en surname in die spasies bo aan die dokument verskaf is in. OK. Hier is dit, name, surname. Vereens is dit eintlik nie gehighlight nie, altyd is dit gewoonlik. OK. Stoor die waterdokument voor jy die samevoeging voltooi en dan voltooi die samevoeging en stoor die nuwe ene as twee dan. So, stoor hom eers, dis een bladsy op die oomblik, voltooi die samevoeging, finish and merge, edit, all. Daar het ek nou 31 bladsye, OK, en nou kan ek hierdie saamgevoegde ene stoor. Jy moet check, ek weet nie hoekom my folders nie actually reg werk nie. Gewoonlik, hierso, dis hy. Hierso wys hy vir my die folder waarna ek onlangs gewerk het. Dan hoef ek dit nie gaan soek nie. Sien jy? Dan kan ek maklik gaan klik, dis die folder waarop ek actually nou wil wees.
Hulle gesê twee data of twee dan. Wat is dit twee dan? En die regte naam gee twee dan. Dan sy, save en daar is hy klaar. OK. Goed. Kan allemaal gauw mooi saam met mij volg. Dat is het document wat jullie kort om die een merge te doen. Wat nog in die public drive is. So gaan gauw voor mij naar public toe asseblief. RVT. Oefenboek. Word, November 2014, 2. En dan sal jy sien, daar is 'n Excel file met die naam 7 personnel. Ok, so ek sien public RTT oefenboek Word, November 2014, 2. Die file se naam is 7 personnel. Jy moet die file vir my copy en in jou default data gaan sit in jou eie oefenboek folder van Word se November 2014-2. En dan kan jy die eerste merge oefening doen in die oefenboekie wat op bladsy 47 is. Ek wil net gaan vir julle ietsie wys, net 'n probleem of 'n fout wat julle maak. Wag, ek net gaan ek het hierdie ene nie regte kontrol nie. So. 'N fout wat party mense maak is hulle sit die velde in en jy sit nie die velde reg in nie. Kyk gou hierso. Ek moet as ek het preview, dan moet hierdie ding reg lees. Daar kan ons nou nie staan ouer van leerder se Sien jy? Daar lyk mos nou nie reg nie. Sien jy? Jy moet actually die eerstens moet jy die streepies ook uithaal die pyltjies en jy moet die hele stukkie van leerder se van en leerder se naam uithaal dat daar net die kind se naam en van actually wys. OK. En jy gaan altyd daai pyltjies ook moet uithaal sodat dit so lyk. En moenie vergeet van hierdie onderste stuk van die brief ook nie, nê? En hier onder ook. Right, maar jy moet daai al daai goedjies alles uithaal. OK. Right, ek gaan gou deur 1 deur vraag 1 gaan in die handboek op bladsy 162. Die vraag het gesê daar moet 'n brief aan ouers gepos word oor 'n leierskamp wat gehou gaan word. Maak die dokument kampbrief oop. Maak nou van possamenvoeging gebruik om die brief van alle ouers van leerders in die leerders leeuwwet databasis te rig. So dis die hele bladsy, so ons gaan letters gebruik. Ons koppel dit dan aan die leerders leeuwwet databasis. Dis belangrik dat jy elke keer kyk wat is die databasis waaraan ons dit koppel. OK. Nou het hulle nie uitdruklik gesê nie, maar ons moet die velde vervang. Jy sal sien gelukkig in 'n eksamen sê hulle dit baie duidelik. OK. So dan vervang ons al die velde, adres, voorstad, poskode, adres, voorstad, poskode en dan leerder se naam weer hierso en leerder se naam daarso. OK. Alright. Preview, kyk of dit reg lyk. Yes, dit lyk vir my reg. Nou gaan ek altyd my hoofdokument stoor, né? Nou sê hulle stoor die saamgevoegde dokument. So nou moet ek dit finish en merge alle records. Wel, ek sit gewoonlik die preview af, maar dis nie 'n krisis as jy dit nie doen nie. Finish en merge alle records. Stoor die saamgevoegde brief, 'n dokument as brief almal. File, save as brief almal. OK. Nou close die ene. Nou is ek terug in kampbrief. Ek gaan vir argument sake dit net toemaak dat jy sien wat gebeur. As ek nou kampbrief weer oopmaak, gaan jy sien wys hy vir my
opening gaan een of ander SQL elke maand run. Dit is reg, ek gaan weer diezelfde databron gebruik. So ek sê yes. Nou, gestel die brief moet nou slechts aan die graad 10 seuns gestuur word. Nou, werk weer in diezelfde brief. Klik op die edit recipient list en stel een filter vir die geslag en graad op. So nou kan jy, dis een van twee opties, of jy kan hierso gaan na filter en dan gaan stel jy dit op. Nou wat ek gesien het, baie van julle een fout maak, is jy sal bijvoorbeeld hierso gaan insit geslag, mail. En dan kry jy geen records nie. Die probleem is, jy moet voor die tyd gaan kyk, hoe word dit hier geskryf? Sien jy? So, jy kan ook in hierdie geval, omdat ons nie, dit hang af, jy gaan sien in die tweede activiteit, gaan jy dit moet doen met hierdie filter. Dan moet jy actually skryf geslag equal to M. Of die ander manier is om net hierso te klik 10. Jy gaan sien in die orkest activiteit, gaan jy actually hierso dit moet gaan opstel, want hierso moet jy twee gevalle op diezelfde veld doen. Dan gaan jy dit moet met hierdie tool doen. Kijk, maar in hierdie geval kon jy albei net actually met die drop-down arrows gedoen het. Ok, ons kyk gou, alles werk nog steeds. Yes, save. In hierdie geval moet ons nou sê, stoor die saamgevoegde dokumente. Jy gaan sien, nou het ek net 18 bladsye. Stoor dit as brief graad 10 seuns. Ok, nou moet ons koeverte maak om die briewe aan die ouers te pos. Goed, so nou is dit een nieuw document. Maak een nieuwe Word document op. Kies envelopes uit die start mail merge. Nou as jy hierso klik, gaan jy sien, kry jy ander opties. Asseblief mense, jy kan nie by create werk nie. Dit gee nie vir jou al die opties wat jy nodig het nie. Jy moet begin by start mail merge. Envelopes, die regte size, hulle het nie vir ons een size gespecify nie, so dan kies jy enige bron. Jy sal sien dat die hele bladsy aangepas, nou het ek een dingetjie wat lyk soos 'n koevert. Nou gaan kies ek, ek klik hier so in die middel waar ek nou gaan tik. Gebruik diezelfde data bron as in die vorige vraag. So nou gaan klik ek weer, jy sal sien ek gaan op na quick access toe. Omdat ek nou klomp kere na 3.6 toe gegaan het, is 3.6 klaar in my quick access. Dis nie nodig om weer te gaan search deur my default data en wat nie. Ek gaan klik net daar op 3.6. Dit was leerders nieuw wet. Okay. Gebruik nou possamenvoeging om die naam van adres en voorstad en dan wys hulle daar onder hoe om dit te doen en dit is weer net vir die graad 10 seuns. So nou gaan ek weer doen mail en net graad 10. En dan moet ek hierso intik die ouer voog van naam spasie van adres voorstad poskode. Kyk. Ek weet nie hoekom myne alles by default hierdie donker ene is nie, maar daar sy. Ok, sy, hulle het nie vir my naam gegeef vir die gewone ene nie, so nou sê hulle net stoor die saamgevoegde koeverte as koevert graad 10 seuns. So nou sê ek edit individual documents, dan gaan jy sien het ek nou enekie wat al 18 koeverte in een dokument het, en ek stoor dit dan as koevert graad 10 seuns. Any questions? Het is allemaal reg met dit. Ok, doen vir my nou vraag 2 asseblief, dan graad 12 oefenboekie, die eerste mail merge in hom, en dan die praktiese module activiteit.